Op die 18de November om 10:00 het ons die Agrico Live Online Auction. Hier op aanbod gaan wees 'n hele klompie implemente, pompe en vele meer. Hierdie veiling gaan plaasvind in die Oos-Kaap en gehou word deur Procor Auctioneers. Op die 18de November om 6:00 het ons die Uhuru Production Auction. Hier op aanbod gaan wees 20 geregistreerde bulle, 40 hoë kwaliteit vroulike diere. Hierdie veiling gaan plaasvind in Namibië en gehou word deur Agro Namibië. Op die 19de November om 10:00 het ons die Humansdorp Auction. Hier op aanbod gaan hier 'n klompie implemente, trekkers en vele meer wees. Hierdie veiling gaan in Humansdorp plaasvind en gehou word deur Procor Auctioneers. Op die 20ste November om 11:00 het ons die Nylsvlei Game Traders Wildsveiling. Hier op aanbod gaan 'n hele klompie wild wees. Hierdie veiling gaan plaasvind in Limpopo en gehou word deur Vlei Sentraal Bosveld. Op die 21ste November om 11:00 het ons die Frankfurt Vetlam veiling. Hier op aanbod gaan 4000 vetlammers wees. Hierdie veiling gaan plaasvind in Vrystaat en gehou word deur PKB Frankfurt. Op die 21ste November om 6:00 het ons die Waterkloof Hoërskool Wyn, Wild en Wegbreek veiling. Hier op aanbod gaan wees wild, wyn en wegbreek. Hierdie veiling gaan in Gauteng plaasvind en gehou word deur Vlei Sentraal Bosveld. Op die 22ste November om 11:00 het ons die Rooi Ivoor Veeboerdery se derde produksieveiling. Hier op aanbod gaan 'n hele klompie meatmasters en damras wees. Hierdie veiling gaan in Warmbad, Limpopo plaasvind en gehou word deur Vlei Sentraal Bosveld.